Die Springbokke het Saterdag 'n heldhaftige vertoning gelewer teen die All Blacks, maar hulle nederlaag van die afgelope Wêreldbeker rugbytoernooi laat veel te wense oor en wys duidelik krake in die bokmondering. Ons praat nou met ons sportverslaggewer Hendrik Cronje. Hy is in Londen en ons wil meer hieroor weet en ook die toekoms van Heineke Meyer. OK, Heineke Meyer se wenpersentasie is 65% uit die 47 toetse wat onder hom gespeel is, Springbok afrigter, het is 31 gewen. Jake White het byvoorbeeld 66% wenpersentasie gehad, Nick Mellitsen was 71%, Pieter de Villiers was 62% gewees. Ek dink die groot uitdaging vir Suid-Afrikaanse rugby unie gaan wees, jy weet, is daar 'n logiese opvolger, Alistair Coetzee is oor see, dan sit 'n ou met Johan Akerman, is Johan Akerman se rekords goed genoeg? Currybeker, ja, super rugby sal ons moet gaan kyk, en dan moet hy ook maar nou seker weier kyk wat dit aan met ander afrigters wêreldwyd gebeur, soos 'n Clive Woodward en 'n Steve Hansen, en ek dink dis waar die uitdaging wees. Ek dink die groting van ondersteuners is ons Valesaro moet deursigtig wees, as ons weet as sy kontrak verleng word, hoekom, en as hy afgedank word, hoekom. Ek dink dis waar die groot uitdaging vir Saro lê.